Sabaatsalom aan elkeen en almal wat inluister saam met ons op hierdie dag wat behoort aan die skeperlewende God. En ons onderwerp vandag vloei uit al die dinge van die laaste tye, die leringe wat ons gedoen het, Sukkot wat verby is, al die dinge waarmee ons in hierdie tye te doen kry. En is dit meer en meer en meer vir my duidelik dat gehoorsaamheid is die eintlik die enigste lering want gehoorsaamheid is die sleutel tot alle lering. 1 Keffa 4:17 wat ons gaan mee begin vandag. Want dit is tyd dat die oordeel moet begin by die huis van God. Nou as dit egter by ons begin, wat sal die gevolg wees vir die wat nie oortuig is van die goeie boodskap van God? Ek dink dit is seker een van die mees wakker skrikkendste teksverse in die skrif. En dan is die vraag wat ons moet vra, is dit nie dalk nou tyd? Is dit nie dalk tyd dat die voorbeeld wat gestel moes word, die hele reeks oor die basiese boodskap, die hele reeks oor eenheid wat ons gedoen het, ons kom nou daarbey. Is dit nie tyd vir die oordeel? van God in die huis van God. By hulle wat beweer hulle glo, by hulle wat beweer dat hulle die pad van God in waarheid stap. Want dis tyd dat die oordeel moet begin by die huis van God. Vers 18: As die onskuldiges skaars kan lewe, waar sal die bose en sondaar gevind word? As gevolg hiervan laat die wat volgens die wil van God lewy hulle gee aan hom toevertrou deur goeie dade soos aan 'n vertrouenswaardige skepper hy is waardig ons hele lewe kan oorgegee wees aan hom sodat hy in en deur ons besluit en weet wat om te doen in die tyd en in die voorbereiding van hierdie boodskap Het Vader die heeltyd op ons hart een ding gelê en dit is sonder die Gees van God kan die dinge van die Gees nie verstaan word nie. Sonder die Gees van God maak mense foute aan mekaar. En ek weet nie eers of ek die teks hier in het nie, maar weetie Onthou 'n bietjie mooi wat gebeur het met Yesua se verhoor. Hulle het hom aangekla onder andere oor die woorde wat hy gesê het. Was hulle verkeerd? Nee, hulle het sy woorde presies korrek aangehaal. Woordelik. Breek hier die tempel af en in 3 dae sal ek hom bou. Hulle het sy woorde 100% korrek aangehaal en hom aangekla. Maar dit is nie wat hy gesê het. Want sonder die gees van God kan nie verstaan word wat hy gesê het nie. Sy letterlike woorde word verdraai word gebruik in 'n aanval. Maar dit is nooit wat hy gesê het. Want as jy die gees van God nie het nie, Jesus so het kom en sê vir hulle: As julle my bloed nie drink en my liggaam nie eet nie, dan kan julle nie my volgelinge wees nie en moep gloop almal weg. Hoekom het hy iets gesê wat verkeerd is? Ja, volgens die letter van die wet, jy kan nie so iets sê nie, jy kan nie vleis eet nie, jy kan nie bloed drink nie, dis teen die wet. Jy mag dit nie sê nie, jy mag dit nie doen nie. Maar teen die gees van God het hulle gerebelleer omdat hulle nie verstaan het uit die gees van die ontsettende groot waarheid wat hy gesê. Vanoggend is dit my my vrees in aanhalingstekens, my benoudheid, maar ook my vertroue, my hoop dat elkeen wat luister en in die gees kan hoor saam met my hierdie sal kan doen en saam met my kan luister na wat God in die gees sê en dis wat belangrik. Ons het oor die laaste jare en oor baie leringe en onderwerpe gepraat. Alles daarvan is onder die pad van waarheid tot die lewe op YouTube beskikbaar. Ons het gepraat oor die wet. Maar sonder die gees van die wet. Hardloop mense agter letters aan en leef 'n gebinde tronk lewe. Ons het gepraat oor die feeste en oor Sabbat. En dit is verraai so hartseer dat so baie mense sê ek is gehoorsaam aan God, maar die detail van wat God sê in die feeste en met sy Sabbat doen ons nie. Mense praat oor werk asof dit die arbeid is waarvan die Bybel praat. Ons het gepraat oor waarheid. En die besoedeling wat een klein Stukkie klippie kan bring in jou suiwer water. Ons so het gepraat oor gebed, ons verhouding met Vader, oor afgesonderdheid, ons lewe met Vader, oor Vader se karakter wat my deel moet wees, oor die koninkryk, oor vertroue, autoriteit, versigtigheid, volharding en eenheid en talle meer en niks hiervan kan saak maak sonder gehoorsaamheid. Ek weet en is oortuig dat elkeen van hierdie leerlinge Vader se wil verteenwoordig wonderlik is om op ons lys te hê. Ek is ook oortuig dat ons moet kyk na die Bybelse oproep oor wat ons moet doen met elkeen van hierdie leerders. Dit is daai ons wat ek van praat. Elke leier, elke oudste, elke gelowige en elke kind word vereis en verwag om hierdie absolute oproep van Vader in hierdie oggend te gehoorsaam en ons gaan kyk daarna. waardeloos al hierdie leeringe. al jou kennis. al jou godsdiens. al die mooi dinge wat jy doen en ek gee nie om aan watter groep jy behoort waar jy jouself vereenselwig of wie jy as leier beskou nie sonder gehoorsaamheid aan die woord van God, sonder gehoorsaamheid aan die gees van God, is dit waardeloos. En ek gaan vandag probeer om die beginsels daarvan weer eens vir ons uit te spel. Ek vertrou en ek glo dat niks wat ek vandag gaan sê is nut nie. Ek gaan dit net by mekaar sê. Niks wat ek vandag gaan sê gaan vir jou 'n skielike openbaring wees nie. Ek hoop nie so nie. Maar ek vertrou dat elke ding wat gesê word in jou gees sal vasla. Ek sien dit in my gees dus ook elke keer wanneer ek 'n boodskap voorberei dat mense sal ophou vaskyk in mense en in dinge rondom hulle en op hulle aangesig gaan neerslaan en dit wat gesê word voor Vader gaan bring en in hom gehoorsaam gaan raak mag dit sou wees saam so met elkeen wat saam met ons stap. As jy aanstoot neem oor die boodskap vandag, is dit omdat jy nog ongehoorsaam is. As jy aangespreek word, kan jy omdraai. Want dis die liefde is God wat ons aanbid. Hy sal vir jou absoluut 'n pak slaag gee wanneer dit nodig is. Maar hy het altyd die geleentheid om om te draai. En elke een wat teen die waarheid van God rebelleer en nie deur die Gees gelei word nie, het die kans om sy lewe een kant toe te skuif, om sy besluite en lewe op sy te skuif en om te draai. Hoor hoe sê die skrifte. Wanneer hy praat van Jesua en wat hy kom doen het 1 Kor 2 vers 8, is hy 'n klip van struikeling en 'n rots van aanstoot. Dis Yeshua waarvan gepraat word. Ja, dikwels het hy aanstoot gegee. En hulle struikel daaroor. Hoekom? Hoekom het hulle aanstoot geneem oor wat hy gesê het? Deurdat hulle nie die boodskap gehoorsaam. Waarvoor hulle aangestel is. En dit is amper die eerste keer in die skrif dat ek daai deeltjie by sien daar aan die einde. Dit waarvoor hulle aangestel was. Hulle was Fariseërs, hulle was die geestelike leiers. Hulle was aangestel om te verstaan en voort te loop. Maar omdat hulle nie gedoen het wat hulle moet nie. Hulle het nie die boodskap van God gehoorsaam nie. Hulle het die letter gehoorsaam wat doodmaak. Hulle het nie die gees gehoorsaam nie. Dit waaroor hulle aangestel is, die doel, die rede waarvoor hulle aangestel Waarvoor as ek en jy geroep? Om 'n voorbeeld te wees deur die karakter nou autoriteit van Vader wat ons leef. En as ons nie daardie voorbeeld is, 100% gehoorsaam nie, sal die mense 80% gehoorsaam leef. Hulle voorbeeld sal 'n voorbeeld van 60 bring en hulle voorbeeld sal 'n voorbeeld van 40 gevolg hê en hy wat nie 100% die pad stap nie sal die skuld voor vader dra oor hulle wat nie die pad stap as jy aangestel is soos wat Vader sê vir hulle wat nie die boodskap gehoorsaak en ons gaan kyk wat sê die Bybel daaroor dit genoem in 30 vers 2 sê dit ook Maar as jy terugdraai na Jehovah jou God en hom gehoorsaam met jou hele verstand wil en jou gees volgens alles wat ek jou vandag beveel jy en jou seuns. Jy kan nie besluit wat jy doen nie. Jy kan nie besluit wat vir jou is en wat nie. Jy kan nie besluit hoe om dit te kinkel en te draai om jou te pas nie. Want hierdie woord is 'n ultimate Dis alles wat ek jou geleer het of niks nie. 99,9% gehoorsaamheid bly ongehoorsaam. Masjien terugdraai. Nou jó, jó God. En hom gehoorsaam. En op hou reglynig staan teenoor hulle wat God aangestel het met die volheid van die waarheid. Reglynig staan omdat mense trots is in valsheid reglynig staan teen hom wat die hoof is van die gemeente Yeshua ons koning se lewe en wil maar dit Johannes 15:12 sê toe kom sy studente volgeling en naderin sê vir hom uh, weet jy dat die fariseërs wat het gehoor het aanstoot geneem het dit as hy Yeshua was het ek vir hulle gesê natuurlik weet ek dit As dit nie gebeur het nie, was dit nie die waarheid nie. Na antwoord en neger vir hulle sê elke plant wat my Vader wat in die hemel is nie geplant het nie, sal vernietig word. Ja, hy is so bietjie erger in sy antwoorde as ek. Hulle staan op Godsdiens. Hulle is mooi plante, hulle is daai mooi blommetjies, hulle dra daal blommetjies. Hulle lyk mooi. Hulle is Godsdienstig. Maar daai plante wat jy daar sien is nie deur my vader geplant nie. Want hulle het nie die gees van God nie. Laat hulle staan. Blinde gitse wat die blindes lei. Blinde aan ander blindes lei, dan sal al twee in die sloot val en dis die probleem. Ek en jy durf nie. Met halwe toe oë en ons durf nie. Half ongehoorsaam wees nie. Jeremia 11 vers 1 Die woord wat vanaf Juda tot Jeremia gekom het. Hoor, luister en doen. Sema. Die woorde van hierdie verbond en praat met die manne van Juda en met die inwoners van Jerusalem. Kan jy sê hy sê nie hoor, luister en doen daardie deel wat jy sien joune is nie. Hoor, luister en doen net dit wat jy wil nie doen die woorde van hierdie verbond. Dis ons oproep. Dis ons keuse. En sê vir hulle, so sê Joad die God van Israel, vervloek is die man wat nie die woorde van hierdie verbond luister en dit doen nie. En dan sê jy ek moet bietjie sagter praat met mense. verflook is die man wat nie doen wat in die letter en die woord en die gees van die wet en die opdragte van God in sy verbond staan. Ime vriend ons het so baie verskonings. Ons het so baie redes, ons het so baie dinge. Ons kyk weg van die skepperlewende God. Ons kyk nie in sy oë nie. dat weet julle vaders beveel dat op die dag toe hulle uit die land Mietsrahim Egipte uit die uistersmeltoond uitgelei het. Hy sê jelf Egipte was die plek waar ek julle voorberei. Dis waar ek die uister gesmeltd het. En nou kom gebruik hy uister hierso en nie weer silver en goud nie, want hulle is hardnekkig en hardkoppig geweest en hy moes daai volk eers smel. Dit plastiek is sag en as jy hom warm maak dan smelt hy en hy vorm sonder baie gehou en dit wat jy wil hê. Maar yster het 'n weerstand en daarom as jy hom warm maak dan word hy warm en seer en hy bied weerstand teen hierdie verandering. Net jy kan besluit of ons klei in die hande is van die mees of 'n stuk uyster wat uit hierdie smeltoond moet vat. Om te kan smelt en doen sal hy dit doen, so lief het hy hom. Hy het uitgelei en gesê: "Luister na my stem en doen volgens alles wat ek julle beveel." Sê my, wat is uitgesluit? So sal julle my volk wees en ek sal julle God wees. Daar is so ontsettend baie mense vandag wat klaim dat die skepper lewende God van die Bybel hulle God is. Wel, hy sê ek sal jou God wees as jy alles doen wat ek jou beveel. Dis wat God sê. 2 Korintiërs 2:9 sê vir ons want daarom het ek ook geskryf vir om julle te toets of julle en alles gehoorsaam is. Jy sien in die nuwe verbond is dit nie ander woorde wat gebruik word as in die Tanak of die Ou Testament soos jy dit ken nie. Wanneer ons lees van die storie soos die Israeliete getrek het uit Egipte, uit Mesraim uit, dan kom hulle by Mara en dan staan daar en Vader het vir hulle sy wette geleer. Mense dink die wet is die eerste keer by die berg gegee. Hy by Mara reeds sy wette vir hulle gegee. Ons staan daar in die Bybel en hy by Mara gekom en hy die wette vir hulle gegee om hulle te toets of hulle bereid is om gehoorsaam te wees. Saul sê, skryf julle. En hulle te toets, is jy bereid om gehoorsaam te wees? Gaan jy aanstoot neem? Of gaan jy aangespreek word deur die Gees van God en verander? En dan praat hy nie net van of jy gehoorsaam is nie, maar hy sê gaan jy hulle in alles gehoorsaam. Mense die die dinge in die skrif is so fyn en ek het, ek kyk na mense se lewens, ek kyk na mense se kledereg, kyk na mense se optrede, kyk na mense se woorde en dan kan jy die gees van God hoor sien of nie. Hardloop agter elke geleentheid, hardloop agter elke leun, hardloop agter elke stem wat gehoor word fluister na die gees van God en volg die waarheid. Matte 28:20 sê vir ons nadat hy gesê het maak disippels, studente volgelinge, maak mense wat bereid is om hierdie pad te stap, leer hulle en doop hulle dan en dan gaan hy aan en hy sê in vers 20 en onderrig hulle sodat hulle alles sal gehoorsaam wat ek julle beveel. Ons taak is dus om mense te leer en te skool en te verduidelik en te bring op die plek waar elke een dit kan aanvaar en sy eie maak om gehoorsaam te wees aan alles wat die woord van God sy boodskap vir ons leer want dis wat Yeshua so vir ons kom wys. En dan is daar so baie mense wat altyd hierdie laaste belofte aanhaal, maar ek wil hê jy moet sien dat daai belofte deel is van die voorwaarde. Let op, ek is saam met julle al die dae tot aan die einde van die heelal. Dan gebeur dinge in mense se lewe, dan roep hulle uit, "God, waar's jy?" Dan sê hy, ek weet nie, "Staan maar hierso, want jy het nie geleer om gehoorsaam te wees in alles wat ek jou beveel." Het. Ek top ek saam met jou. Al die dae tot aan die einde. Kolosense 3 gee vir ons so 'n bietjie detail oor die, wie dit is en waaroor dit gaan in die eerste plek. Kinders, dit net ek, ek ek het altyd net so gedagte as ek so spot altyd oor hierdie ding en sê ek wie se kinders? Wie van julle tamaane pa? jy is kind dan. Right. Ja, ropie vliegtyg gery het wanneer ons Taiwan toe gegaan het vir Indee toe by stadium kom die ligwarde hulle deel hierdie speelgoed vir al die kinders. Sy so, daar by my kom toe sê vanowas myne. Sês maar jy's nie 'n kind. Sê ek sê ja, ek is ja, ek is my ma en pa se kind. Sy het gank, sy se nie geweet wat om te sê. Maar ek het nie speelding gekry nie. Kinders Julle wat met ander woorde nog onder die autoriteit van julle ouers staan. En ek wil hê elke kind moet vandag baie mooi luister. Want dis nie ek wat dit sê nie. Ek wens iemand het my 'n klap teen die kop gegee en hierdie ding vir my gesê toe ek 'n kind was. Ek het gelukkig later geleer wat dit beteken en ek glof die Vader dat ek met 'n goeie verhouding met my ouers hierdie pad kon stap. Kinders, julle moet julle ouers in alles behalwe jou skoolwerk en behalwe jou kamer en behalwe die skottelgoed en behalwe jou take gehoorsaam wees. Kinders, Julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees want dit stel die meester tevrede. Weet julle wat beteken dit? Jy maak God hartseer. Jy stel hom teleur. Elke keer as jy net die gedagte van ongehoorsaamheid het teen jou ouers Jy moet mooi luister. En ouers in elke deel van hierdie leringe, soos wat ons verder sien in die skrif sê dat dieselfde van autoriteite. Dit sluit jou onderwyser in. Jy mag geen rede hê om nie gehoorsaam te wees nie behalwe wanneer dit teen die direkte opdrag en wil van God gaan. Hy is ons enigste standaard. Die Bybel sê verder vir ons in Efesiërs 5 vers 24: Maar net so ste die gemeente aan die gesalfte een gehoorsaam is. Wanneer ek dit lees hierdie week, sê ek vir myself as dit maar waar is. Soos die gemeente aan die gesalfte een gehoorsaam is. Met ander woorde, elke indevedue afsonderlik in die gemeente gehoorsaam is aan die gesalfte. Op dieselfde manier en dit is dalk hoekom dit nie gebeur nie, moet die vroue ook in alles aan hulle eie mans wees. Die standaard van die skrif bly altyd dieselfde soos wat die gemeente 100% in alles aan die gesalfte een gehoorsaam moet wees, so moet die vrou aan haar man gehoorsaam wees. Die skrif het nie ander woorde nie, die skrif het nie ander standaarde nie. Die skrif het nie skielik in tye verander nie. Johannes 1:12, baie bekende vers. Jou vertaling het gesê en almal wat hom aangeneem het, hulle het dit die mag gegee om kinders van God te word, maar ons mense lees nie mooi wat daar staan nie. Kom ons kyk nou presies wat die hele teks sê. Maar aan die wat hom ontvang het, met ander woorde, hulle wat die sondeoffer van Yeshua aanvaar het. Hulle wat sê hulle is kinders van God, hulle wat Yeshua se sonde dood aan die kruis herken. Aan hulle het hy die outoriteit gegee om seuns van God te word. Jy kan kind van God word nie wees wanneer jy Yesua se soondood aan die kruis aanvaar. Nou maar as dit my dan nie kind van God maak nie, wat maak my kind van God? Want die Bybel sê ek gaan dit nog word nadat ek Yesua se sondeoffer aanvaar het. Nadat jy Yesua se sondeoffer aanvaar het. Aan hulle wat in sy karakter en autoriteit vertrou. Vertrou beteken aktiewe geloof, beteken geloof in aksie. Beteken dit wat ek glo, dit doen ek. Dit beteken sma. Dit beteken ek gee my lewe oor. Ek vertrou op hom en ek leef sy lewe. Dis die persoon wat hy gaan ontvang. Hy sê in vers 13: "Die wat nie vanuit die bloed of vanuit die begeerte van die vlees met anderwoorde net uit die mens gebore is nie, maar vanuit God gebore is." En dit is hoekom ek begin het daarmee en dit is waaroor dit gaan. Wanneer jy die gees van God nie het nie, as die gees van God nie in jou lewe die beheer neem nie, as jy nie gesterf het in jouself en leef volgens dit wat Vader in sy gees vir ons gee om volgens te leef nie, is jy nie kind van God nie. Maar as jy die gees van God wat ons lewe en wat ons oorwin Openbaring 12:17 verduidelik vir ons wie is hierdie kinders van God. En hy kyk na die koninkryk en hy kyk na hulle wie in die koninkryk is en dit verduidelik vir ons wie is die koninkryk. En die draak was woedend vir die vrou. En hy het gegaan om oorlog te voer teen haar en die wat oorgebly het van haar seun. Hulle wat met ander woorde die seunsin is, hulle wat oorgebly het van hom dit wat syne is wiese hulle die wat die opdragte van God nakom en die getuienis van Yeshua vashou hulle leef volgens sy lewe hulle hou vas aan die getuienis van Yeshua ek het niks gesê wat my vader nie vir my gesê hulle hou vas aan die getuienis van Yeshua ek doen net dit wat die vader my wys hulle hou vas aan die een wat die gees van God geleef het sy lewe sy getuienis en wat die opdragte van God nakom ek gaan weer sê soos in die verlede daar staan nêrens in die Bybel dat jy probeer om sy opdragte na te kom nie daar staan nêrens in die Bybel dat jy probeer om goed te lewe nie daar staan nêrens in die Bybel dat God tevrede is met 80% Hy wat alles doen wat ek kom beveel het sê die tannak. Nou dat ons die gees van God het as ons die standaard om ons hoor. Dis hulle wat deel is van die koninkryk van God. Dis hulle wat die opdragte van God aan vashou en die getuienis van Yesu. Dis hulle wat kinders van God is. Dis hulle wat in die koninkryk van God nie hulle wat godsdiens bedryf nie nie hulle wat kyk of hulle God kan tevrede stel deur dade, deur werke, deur dinge nie maar deur gehoorsaamheid in die gees met ander woorde dit wat die skrif nou net vir ons gesê het is hulle wat gehoorsaam is is hulle wat kinders van God is en dit is hulle wat vashou aan die getuienis van Yeshua leef volgens die boodskap van God en sy opdragte nakom. Dit is wie kinders van God is. Jy kry nie 'n lidmaatskap sertifikaat nie. Jy kry die ewige lewe. 1 Konings 11:38. Dan sal dit wees En nou wil ek hê moet jy mooi kyk na die op, na die verskriklike fantastiese beloftes wat Vader vir ons gee. En ek wil hê ons moet vashou aan die beloftes, maar kyk wat hy sê, hoekom? En dan sal dit wees indien jy luister na alles wat ek jou beveel en leef in my paie, doen wat reg is in my oë. Hoe weet ek? Dit? Hoe weet ek wat in sy oë reg is? Hy dan gesê hy gaan die tempel afbreek en hom in 3 dae oploop. Hoe kan dit reg wees? As ek nie die gees van God het, kan ek nie weet wat reg is. Want dit is presies wat hy gesê het. En 3 dae later het sy liggaam opgestaan as die tempel. Wat dit wat ek jou beveel, dit leef in my paai en doen wat reg is in my oë. Dier, hoe weet ek wat reg is in sy oë? Deur my instellings en my opdragte te gehoorsaam. Nie die mens gemaaktes nie. Nie die mens veranderdes nie. Nie soos ek dink dit gedoen moet word nie. Deur die gees van God se openbaring in my. Hoe hoor ek sy stem of maak ek sy eie woorde in my? Hy het verduidelik soos my knegt Dawid gedoen het. Ek dan by jou sal wees. Dan hoef die persoon nooit te vra of te dink of te voel waar's God nie. Die psalmdigter het ook gesê, jy weet, dat hulle vir jou gaan sê, waar is jou God? en fook nooit te wonder waar hy nie want ek sal by jou wees en vir jou 'n blywende huis bou ek sal vir jou die liggaam die plek bou deur my gees waar ek kom woon ek sal 'n permanente huis in jou bou net soos ek vir Dawid gebou het en ek sal Israel vir jou gee Hierdie is 'n wonderlike belofte as ons sal verstaan wat hy vir ons sê. In Konings 2:3 sê so die vroeërap in die boek sê: "Onderhou die opdragte van Joa, jou God deur te loop in sy paaie, deur sy wette, sy opdragte, sy instellings en sy getuienisse te gehoorsaam." Dis elke klein deeltjie. Dis nie net die wette nie, dis die instellings, dis die getuienisse. Dit is dit wat Vader van ons verwag deur sy Gees Volgens wat geskryf is in die Wet van Mose, hoekom? Hoekom moet ek dit doen sodat jy suksesvol kan wees in alles wat jy doen? Psalm 1. Hy wat gegee wat loop nie in die pad van die dwaase en wat nie luister vir die raadgewing van die wetteloose nie. Hoe dikwels luister ons vir die advies en die raad en die dinge van mense wat God nie dien nie. En dan sê hy vir ons, want as jy dit nie doen nie, sal alles wat jy doen geseend en suksesvol wees. Weerheen sê hy vir ons, as jy loop volgens die wet, volgens dit wat Vader vir ons gegee het, elke een van sy instruksies, sal jy suksesvol wees in alles wat jy doen en waarheen jy, jy ook al draai. ek en aan neudydens in 'n afspraak wat ons weer hierdie week gehad het met iemand toe ons daar wegry. Daar's so lekker het is 'n man wat op pad is ook inderdaad toe man in geval terwyl ons daar was sit Vader net vir ons in ons harte het, het ons net gevoel. Jy weet jy weet dit voel so lekker want dis wat Vader sou wil is. Besig te wees met wat hy sê. En Johannes 2:4 en hy wat sê ek ken hom en sy opdragte nie uitvoer nie se leunaar. Hy wat sê ek ken hom. Is hy wat sê ek is 'n Christen? Is hy wat sê ek glo in God? Dis hy wat sê ek is, jy weet, ek gaan ek is gered. Hy wat sê ek ken hom en sy opdragte nie uitvoer nie is 'n leunaar en die waarheid is nie in hom nie. maar wie ook al sy woorde voortdurend uitvoer nie wanneer jy wil soos jy wil wanneer dit jou pas nie, nie hier in Suid-Afrika of by jou huis daar waar jy in by jou huis is en wat jy daar weet vir mooi beeltjie voorhou of wanneer iemand kom kuier 'n ander beeld voorhou nie jy is wie jy is Hy wat sy opdragte voortdurend uitvoer, ook by jou werk, die manier waarop jy met jou werkers behandel en praat. Ook as jy na 'n ander stad toe gaan of na 'n ander dorp toe gaan, na 'n ander land toe gaan, dan bly jy geduldig in die uitvoering van sy opdragte en sy wet. Dis in hom wat die liefde van God waarlik volmaak geword. Want hieraan weet ons dat ons in hom is. Hy wat sê dat hy voortdurend in hom bly. Vir hom is dit nodig om te leef soos wat hy geleef het. Dis hy wat die lewe van Yeshua dupliseer. Dis hy wat leef soos Yeshua. Dis hy wat nie die sonde kon hanteer nie. Dis hy wat soos die Bybel sê, 'n sweep gaan vleg het. Want hy het kwaad geword. Maar hy het rustig gaan sit en 'n sweep gaan vleg. Dit vat nog al 'n tydjie. Dan is daar sekere leringe wat sê en hy het maar net die sweep in die lug geklap en die ouens uitgejaag. Hán kon nie maar net vir al hulle geskree het ook. Hy het 'n sweep gevleg want hy het hom gebruik. Dink bietjie daaroor. Maar as om te leef soos wat hy geleef het, Daar word te veel sonde geduld. Daar word te veel geduld. Wanneer mense aantrek asof hulle op die strand is, nie dat dit in 'n geval reg is nie. In plaas van om te verstaan jy's in die Skepper lewende God se teenwoordigheid elke oomblik. Net so leef soos wat hy geleef het. Die gees van God maak 'n onderskeiding tussen waarheid en valsheid. En as jy dit sien maar ja, hier's nie ek hou nou nie regtig daarvan nie, is maar all right en net aangaan is jy deel van die valsheid. Jy's veronderstel om uit te, uit te praat. Jy's veronderstel om in te tree en te sê nee. Jy's veronderstel om te gaan en te sê dit mag nie want hy wat lei vir die koninkryk van God sal deur Vader self gebring word ten oorwinning. In Johannes 5 vers 1 en elkeen wat vertrou dat Jesus wat die Gesalfteen is, is uit God gebore. En elkeen wat die ouer liefhet, het ook die een lief wat in hom uit hom gebore is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet. Nou so ons weer by ons eenheid gesprek. Wanneer ons God liefhet, en sy opdragte uitvoer. En dit is vir my duidelik. Kom's kyk eers na vers 3. Dis die liefde vir God dat ons sy opdragte uitvoer en sy opdragte is nie 'n las nie. Vers 2 is vir my duidelik hoekom daar nie liefde en eenheid is nie. Kyk mooi want jy die kinders van God lief as jy God liefhet en gehoorsaam is aan al sy opdrag. Een van sy opdragte is byvoorbeeld liefdevolle omgee. Dis die rede hoekom daar reëls is. Dis die rede hoekom ons reëls ingestel het ook oor die, die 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 standaarde van COVID en as jy simptome dra. Want sê vir my wat se liefdevolle omgee is daar as jy weet jy het griep? As jy weet jy kan ander aansteek en jou kind wat siek is bring na 'n byeenkoms van God se kinders. En nie die kind bring om genees te word nie, maar om die heeltyd tussen in te sit en ander mense siek te maak. Is dit liefdevolle omgee? En dis die rede waarom die reël staar is so tussen hakkies. Dis die rede hoekom Dit belangrik is dat ons sal verstaan dat liefdevolle omgee is een van God se standaarde vir sy kinders onder mekaar. Liefdevolle omgee is om te gaan uitvind hoe gaan dit met iemand. Liefdevolle omgee is nie net dit daar by jou en jou huis sit. Maar is om uit te gaan en te gaan hoor en te gaan kyk en te gaan net ervaar hoe gaan dit met iemand anders in die gemeente. Liefdevolle omgee om te kyk waar behoefte is. En weet jy wat, in die gemeente hoef nie eers selfte iets daan te doen nie. Al wat jy hoef te doen is laat weet die leierskap en daar sal iets gedoen word daaraan as iemand te behoefte is. In Johannes 2:15 sê vir ons, hoekom is hierdie so groot probleem? Dit sê vir ons, hoekom is daar nie volkomme eenheid nie? Dit wys vir ons presies waarom daar 'n probleem is moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie mense kan nie wag vir die volgende wêreldse plesier maar dit 'n probleem met stil sit by God by luister na sy stem by saam aanbid, lof en prys. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Ek moet vir my mooi hoor vandag. As ek dit gesê het, dan is ek skuldig. Ek sê dit vir jou volgens dit wat in die woord van God staan. Hy wat die dinge en hy wat die plesiere van die lewe lief het in hierdie wêreld dan is die liefde van die Vader nie in hom nie en ek kan dit vir jou wys want elke persoon wat hardloop agter die plesiere van hierdie wêreld is nie 'n afgesonderde lewe vir Vader in sy lewe en in sy gees nie wys my dit teenoorgestel jy sal die eerste een wees oor baie jare wat ek mense uitdaag wys my die teenoorgestelde. Hy wat lief is vir die dinge in die wêreld is nie afgesonderd vir God en sy dinge nie. Want alles wat die wêreld is, die begeertes van die vleeslike liggaam, die plesiere met ander woorde, die smagting van die oë, dit wat ek sien, dit wat ek wil hê, dit is mooier, dit is groter, dit is beter. Die arrogantie van die tydelike lewe. Ek kan my lewe geniet want ek lewe en ek is jonk ken ek. Wat ook al die mense se verskillende verskonings is, ek is nog jonk, ek kan my lewe geniet die arrogantie van hierdie vleeslike lewe. Hoe dikwels het in ons die verlede gesien dat Vader verwys wat beteken daai arrogantie. Pas op. Vader het miskien al 'n paar keer met jou gepraat. Pas op. Vader het miskien al 'n paar keer vir jou uitgewys dat dit jou arrogantie, dat dit juis Die is omdat jy so vol is van jouself dat jy dink jy kan in hierdie wêreld leef en doen soos jy wil. Maar ek is hier om my lewe te geniet. Well, ek het 'n paar keer al met jou gepraat, besop dat die woord nie waar word nie. Daar kom 'n tyd wanneer dit te laat is. Die wêreld en sy begeertes gaan verby. Maar jy by die wil van God leef voort tot in ewigheid. En weet jy Die vader het in sy begeertes kan ook al die godsdiensdinge wees wat jy doen. Nee, Vader sê. Wat het my gees gesê? Want as my gees gepraat het, sal daar eenheid wees. As my gees gepraat het en nie jou gees nie. Dan sal die kind van God tog weet wat sy wil is. En ek praat van elke aspek van jou lewe in Johannes 3 vers 4. Elkeen wat sondig, breek die wet. Eintlike sonde om sonder die wet te wees. Dit so is my baie interessante teks en in die konsep van so baie mense wat sê ons is Torah, ons is Messiaans, ons volg die wet van God. En dan dink en dan kan jy party van hulle maar net los en breek en doen wat jy wil. En dan sê die Bybel is som sonder die wet te wees. So as jy sondig in een ding dan is jy sonder die wet van God. Vers 5. Jy weet dat hy openbaar is om ons sondes weg te vat en daar geen sonde in hom is nie. Elkeen wat in hom bly, sondig nie. Elkeen wat aanhou met sonde, het hom nie gesien nie en het hom nie geken nie. God speel nie. En dis 'n stryd om te sien in ons lewe hoe hierdie dinge net eenvoudig nie in die praktyk in mense se lewenswerklikheid word nie. Daar's mense met die arrogantie van die vleeslike lewe wat nog steeds dink dit maak nie saak nie. Ek sê res 34:67 en 8 sê God, ek sal die sonde straf en hy sal getrou wees aan sy woord. Hy kan nie anders nie. My sien, dis nie wat ons beets, boodskap moes gewees het vir oggend nie. Dis nie wat ons boodskap moes gewees het vir sy kinders nie. Ons boodskap moes net die beloftes gewees het. Maar daardie beloftes wat ons graag vir julle wil bring, kan nie sonder hierdie voorwaardes nie. Johannes 3:36 Baie mense ken Johannes 3:16. Maar baie min mense lees Johannes 3:36. Wie ook al in die seun vertrou, het die ewige lewe. En wie ook al die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Maar die woede van God sal teen hom staan. Daar het ook al iets in jou lewe gebeur dat jy voel nous God regtig kwaad vir my. Ja iets in jou lewe gebeur wat jy gevoel nou is die woede van God los of dalk langs jou of in jou omgewing. God sê wie ook al in die sin ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die woede van God sal teen hom staan. Hosea 12 vers 7 sê daarom keer daarom terug tot jou God. Leer weer om stil te bly. Leer weer om stil te sit voor hom. Leer weer om te hoor wat hy sê. Beoefen liefdevolle omgee. Jou naaste in die gemeente, begin maar net eers daar. Die reis sal kom vind uit hoe dit gaan. gaan spandeer tyd met mekaar. Die Bybel sê aan die begin vir ons wat ons gelees het, jy's aangestel vir daardie doel. Jy's aangestel om by mense uit te kom. Jy's aangestel om na mense toe te gaan. Jy's aangestel om te gaan kyk hoe dit gaan. En regverdige oordeel Moenie laat jou oë vir jou oordeel nie. Moenie dat jou denke en jou gedagtes vir jou oordeel nie. God is regverdig en laat alle oordeel uit sy regverdigheid kom. En wag voortdurend op jou God. Moenie oorhaastig wees in besluite nie. Moenie dinge sê en doen wat God nie gesê het nie. Wag voortdurend op Hom. Dats die veel besluite wat lei tot probleme. Dit mense van Osia 12:7 spel 'n voetspoorvolgeling. Iemand wat bereid is om op die voetspore van die skepër lewende God te loop. Iemand wat bereid is om voetspoor vir voetspoor in Yeshua se spore te trap. Job 6:11 sê as hulle gehoorsaam is en hom dien sal hulle daarin voorspoed en hulle jare in aangenaamheid deurbring. Ek wens ek kon net vir jou kom sê, sê weet jy wat sê God? Jou dae sal voorspoed wees en jou jare sal in aangenaamheid deurgebring word. En almal sal sê amen, mooi Gerry, mooi boodskap. Maar as 'n leun as die eerste deel nie gesê word as hulle gehoorsaam en hom dien nie. Ons kyk so graag na die beloftes van die Bybel en stuur vir mekaar kaartjies en stuur vir mekaar die boodskappe. Stuur asseblief die hele boodskap. Maar as hulle nie luister en doen nie, sal hulle doodgaan deur verwoesting en hulle sal sterf sonder kenne. Filippense 1:9, dit betek en dit is regtig my gebed saam met jou dat julle liefde mag vermeerder en dat julle meer oorvloedig mag word in kennis en in die volle begrip van die Gees. Oor is daai een ding is wat ek van die begin af probeer sê in hierdie dag en wat Vader regdeur vir ons gewys het, dit gaan oor die begrip van die kennis. Dit gaan oor die Gees van God wat die begrip, die kennis in elke een van ons wil plaas. Sy begrip, sy kennis, sy verstaan van dinge. om die dinge te kan onderskei wat paslik is in 'n rein sonder aanklag mag wees op die dag van die gesalf. Sodat jy kan onderskei en jy afgesonder en rein is. Volgemaak met die vrugte van onpartydige opregtheid wat daar is in Yeso die gesalf teen tot eer, lof en aanbidding van God. Dis Vader se wil vir ons. Dis waar hy ons wil hê. Dis waar hy die gemeente, dis waar hy elke een daarbuiten wat luister hierna, hy begeer dit vir jou. Die kennis die volle begrip van die gees om elke situasie te weet om in elke situasie gewaarsku te word om in elke situasie te ervaar en te weet en te voel dis nie van die gees van God Romeine 8:28 Ons weet dat vir hulle wat God liefhet hy hulle in alles help tot die goeie Maak ie saak wat gebeur nie, maak ie saak of die pad is nie, maak ie saak of daar klom klippe is nie, maak ie saak of jy oor rotse moet klim of jy deur die rivier moet swem nie, dis tot die goeie. vir hulle wat hy afgesonder. om geroep te word want die wat hy vooruit geken het, dit het hy ook vooruit gevorm. Kyk, hy het vooruit geweet wat jy gaan doen. Daarom het hy al die geleenthede daar gestel om vir jou dit maklik te maak, om jou vorm om te lyk like, net soos die beeld van sy seun. Daarom het hy vir julle elke geleentheid gegee om te lyk like soos hy. Sodat hy die eerstgeborene kan wees. Vers 30 en die wat hy vooruitgevorm het, dit het hy ook geroep en die wat hy geroep het, het hy onskuldig verklaar. Die wat hy onskuldig verklaar het, aan wie het hy ook sy genmanifesteerde teenwoordigheid gegee. Vader wil sy teenwoordigheid vir jou gee. Hy wil daar wees waar jy kan gaan sit aan sy voete, waar jy kan luister wat hy sê, wat jy kan hoor wat die skepperlewende God wil inbou in jou lewe. Ons is afgesonderd is om sy gees te hoor en net daarvolgens te leef. Is dit waarvan jou lewe? Ons afgesonderdes van ons eie wil, ons eie begeertes en ons eie gedagtes. Begeertes van die wêreld, die wêreldse dinge ons afgesonder om sy gees te hoor daarvolgens te leef. Ons is ons afgesonder om net die gees te gehoorsaam. Ons is afgesonder nie aan ons eie begeertes maar in die wil van God alleen. Mag die Skepperlewende God in elke aspek van jou lewe sy wil openbaar. Kom ons bid saam. Vader, ons kom na U toe met eintlik hierdie blye, blye versekerings en verwagtinge aan die einde dat U het ons afgesonder. Wees afgesonderdes. En ek bid Vader dat elkeen van ons sal verstaan wat dit beteken. Dat ons sal ophou met hierdie gejaag na ons eie dinge, dat ons sal ophou met hierdie begeertes en gejaag na die dinge wat hierdie wêreld vir ons aangebied word dat ons sal verstaan ons is hier om hê Godte vrede te stel. Vader gee dat elkeen van ons sal verstaan deur die gees om te luister en te doen elke woord wat U vir ons gee. En Vader ek bid in die karakter en autoriteit van Jesus so, dat U in elkeen van ons elke dag daardie begeerte sal gee om aan die voete te sit en te hoor wat U sê om soos wat die Bybel sê kwaad te word deur die sonde. Ons te verheug in die oorwinnings van gehoorsaamheid. En te luister wat ons God sê. Spreek dit in die karakter en autoriteit die lewe die getuienis van Yesua ons meester. Amen. Amen. Sal hom weer aan almal wat ingeskakel het en luister same die pad van waarheid tot die lewe na hierdie boodskappe. Ons herinner u dat ons elke Sabbat 10:00 die oggend hierdie uitsending het. Ons vra u om op die subscribe knoppie te druk, sowel as op die klokkie wat daar langs is, want dan word jy in kennis gestel van elke keer net voordat die uitsending begin. Vader se guns en se liefde oor u.